Hartlik goeiedag, liewe broer en suster. Kom ons lees vandag saam uit Lukas hoofstuk 5 vanaf vers 12. Toe Jesus in een van die dorpe kom, staan daar skielik 'n man vol malaatse swere. Toe hy Jesus sien, val hy plat op sy gesig neer en smeek hom: "Here, as U wil, kan U my rein maak." Hy het sy hand uitgesteek, hom aangeraak en gesê: "Ek wil, word rein." En sy melaatsheid het onmiddellik verdwyn. Jesus het hom beveel om dit vir niemand te vertel nie en gesê: "Gaan wys jouself vir die priester en bring die offer vir jou reinheid, soos Moses voorgeskryf het, as bewys vir hulle." Die nuus oor Jesus het egter nog verder versprei. Groot skares het om hom saamgedrom om na hom te luister en van hulle kwale genees te word. Hy het hom egter gereeld teruggetrek na afgeleë plekke en daar gebid. Ons lees net tot sover. Liewe broer en suster, ons gaan ook gereeld na die Here toe met die behoeftes wat daar in ons hart is. En dan twyfel ons of dit werklik moontlik kan gewaar word. Hierdie man kom nie na Jesus toe en vra vir hom, is dit moontlik dat ek gesond kan word nie? Hy weet Jesus kan. En dit is wat hy dan vra. As U wil, kan U my gesond maak. En Jesus antwoord hom: Ek wil. En daarom kan ons ook met ons behoeftes in die hart na Jesus toe gaan, maar ons moet besef, die Here kan ons help in alles, maar ons moet in sy wil ook berus. Soms is dit die Here se wil dat dinge nie met ons moet gebeur nie, maar dat hy dit kan doen, is altyd moontlik. En daarom kan ons daaraan vashou en kan ons berus in die wil van die Here. Kom ons bid saam. Here, vandag kom ons ook na U toe en ons bely dat U werklik die een en enigste Here is, die lewende God, die een wat by ons is, in ons is en ook deur ons werksaam is. En Here, U ken ook ons harte en ons behoeftes en ons omstandighede. En wil U, Here, ook vir ons in dit alles bystaan. Want ons weet U kan. En as dit U wil is, staan ons ook so in al ons behoeftes by. Bring nuwe hoop, gee nuwe sekerheid. En daar waar ons sommige siek is, wil ons ook vra dat U genesing sal skenk. Lei ons asseblief vandag, want ons is van U afhanklik. In Jesus se naam bid ons dit.